Vandaag heb ik een baie, baie belangrijke boodschap wat ik met allemaal deel wat wil hoor. Ik vraag je so mooi om hier die video af te zetten, maar kijk hem tot aan die einde, want het mag toch die belangrijkste boodschap is wat jij ontvang. Ik begin lees in Genesis 1 vers 14. Then God said, let there be light in the expanse of the heavens, to separate the day from the night, and let them be for signs and for seasons, for the days and years. In Daniel 12 vers 8 lees ons, as for me, I heard but could not understand. So I said, my Lord, what will be the outcome of these events? He said, go your way, Daniel, for these words are concealed and sealed up until the end times. So ek het hier vir jou gelees, het vir jou context te skep van wat en waaroor ek gaan praat. So God sê vir ons dat hy vir ons signs wil wys in die heavens. En dit gaan vir ons seasons aandui. En in Daniel lees ons dat daar is 'n boodskap geconceal en sealed up wat net aan die einde van die tyd gesien kan word. En dis hoekom ek so graag hierdie boodskap met julle wil deel. Dit brand in my hart want ons moet wakker wees. En God is besig om vir ons tekens in die hemel te wys. So ek wil julle net herinner aan 2014 en 15 wat die eerste blood moons gekom het wat ons gesien het. Ek lees vir julle Acts 2 vers 20. The sun will be turned into darkness and the moon into blood before the great and glorious day of the Lord. Okay, so wat interessant is, is die vier blood moons wat in 2014 en 2015 gebeur het, was op Joodse feestdag gewees, tot op die dag en die datum. En as ons kyk na die Joodse kalender, is hierdie die jaar 5777. 5 beteken grace en 7 beteken completion. So is hierdie dalk die jaar wat Godse genade verby gaan wees. Ek is seker julle het al van the Great American Eclipse gehoor op 21 Augustus. En net iets interessant wat ek met julle wil deel is 4 dae na dit, op die 25ste het Hurricane Harvey Amerika getref. En was omtrent die ergste vir die 25ste en 26ste Augustus. Nou hierdie drie getalle wil ek net gauw iets speciaal met julle deel. En dit is 21 Augustus was die eclipse. 25 Augustus het Hurricane Harvey getref en die 26ste. Ek gaan nou vir julle Lukas 21 vers 25 en 26 lees. En dit sê, there will be signs in the sun and the moon and the stars and on the earth dismay among nations in perplexity at the roaring of the sea and the waves. Ok, so ons sien dat hierdie vervul is. Hier praat God met ons en hy sê vir ons, ons bekyk nou die tekens in die son en die maan, dit was a solar eclipse. Dan lees ons, great roaring of the seas and the waves. Met Hurricane Harvey was daar great roaring of the seas and the waves. En dan lees ons, men fainting from fear and the expectation of the things which are coming upon the world. For the power of the heavens will be shaken. En ons weet, in Hurricane Harvey het mense so gevoel en baie vrees gehad. So ons sien die vervulling van hierdie profesie wat gebeur het precies op dieselfde datums as wat die getalle van hierdie scripture is. So dit is 'n baie groot teken wat ons ontvang het. Maar nog 'n groter teken wat gaan kom die 23ste September is die Revelation 12 sign. En ek lees graag vir julle Revelation 12 nou, maar terwyl ek lees gaan julle die foto nou sien. En ek gaan graag stop en net vir julle verduidelik. So ons lees van vers 1. A great sign appeared in heaven. A woman clothed with the sun. So daar gaan jy sien, die woman is die Virgo constellation. Virgo wat virgin beteken. Ons weet, Jesus was uit a virgin gebore, Virgin Mary. In die stelle constellatie sien ons dat die son by haar skouer is. En dit skyn oor haar, so dit clothe haar. En dis wat hier so staan. En dan gaan ons verder lees. And the moon under her feet. As jy mooi kyk dan haar voete, is die maan onder haar voete. And on her head a crown of 12 stars. So ons sien, daar's 9 sterre bo haar kop, en dit is die constellatie Leo. Maar iets interessant wat nou gebeur het, is Mercury, Mars en Venus het gaan op die 23ste September perfect align in Leo en deel word
van die sterrenconstellatie. En dit is die 12 sterren wat haar kroon vorm, wat ons hier lees. And she was with child, and she cried out, being in labor and in pain, to give birth. Okay, so hierso lees ons dat hierdie vrou, Virgo, wat staan vir virgin, is in labor. As jy sien daar onder by haar lichaam, sal jy sien Jupiter is daar. Nou die sterre ouwens sê vir ons dat Jupiter een draai in haar maag maak vir 9 maanden. En op die 23 September, it's going to exit the womb. Okay, so alles wat nou in die sterre gebeur is bezig om vir ons gewys te word in die woord. So hiermee wil ek vir jou sê, dat God vir ons een groot teken in die hemel kom wys. Gaan soek dit self op as jy my nie glo nie. Maar op die 23ste gaan hierdie teken volbring wees. En die woord van God gaan vervul word. En ek wil vir jou sê, dat die komst van die Here Jesus Christus is nabij. Ek praat nie oor datums en ek gee ook nie een datum nie. Al wat ek sê is, ons moet waakzaam wees en besef, dat die tyd min is. So baie mense is nie reg vir sy komst nie. En ek wil graag vir jou lees, Acts 2 vers 28, wat net sê, Peter said to them, repent, and each of you be baptized in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. So ek wil vandag vir jou sê, as hierdie boodskap jou hart ruk, en jy besef die erns van die saak, dat Jesus nabij is, en dat jy nie reg is nie, en jy vraag dalk die vraag, maar hoe kan ek gered word? Hier is die antwoord vir jou. Repent, glo dat Jesus die Seun van God is, en al 3 dae opgestaan is. En laat jou doop, en jy sal die geskenk van die Heilige Gees ontvang. Dit is hoe jy gered word. Maar dan wil ek verder gaan, en ek wil hierdie met julle deel waar die Here so diep op my hart druk. En dit is Matteus 25 vers 9. En dit gaan oor die 10 virgins. 5 wat slim was, en 5 wat nie so slim was nie. 5 wat olie gehad het, en extra olie, en die wat nie extra olie gehad het nie. Ek lees vir julle van vers 9 wat sê, But the prudent answered, No, there will be not enough for both of us. Go instead to the dealers and buy some for yourselves, and while they were going away to make the purchase, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding feast, and the door was shut. Okay, so hierso leer ons dat, en lees ons dat, daar was 10 virgins, hulle het allemaal olie ook gehad, so dit sê vir ons dat daar was allemaal christene, Ok, hulle het allemaal die Heilige Gees binnen gehad. Dis wat die olie vir ons sê. Maar wat slim is, en hulle het extra olie gehad. En toe het die bruidegom gekom, Jesus het gekom, en die ander het gemis, want hulle het gaan koop. Want ons weet, het kost een prijs om olie in jou lampie te kry. Om het gevul te wees en te bly met die Heilige Gees, is nie net een one-time thing nie, maar het is een dagelikse verhouding met God. Ons lees in Revelation 19, van vers 7, lees ons, Let us rejoice and be glad, and give the glory to him, for the marriage of the Lamb has come, and his bride has made herself ready. It was given to her to clothe herself with fine linen, bright and clean. So hierso wil ek net sê, die bruid van Christus is bezig om jouself voor te berei. Is jy bezig om jouself voor te berei? En dan staan hy so, clothed with fine linen, bright and clean. En die fine linen is the righteous acts of the saints. Dit beteken, daar is 2 types christene. Die een christen, wat glo in Jesus, maar wat nie reg is vir sy komst nie, wat nie dageliks lewe in die teenwoordigheid en verhouding met Jesus Christus nie, en hulle lewe in sonde, en gaan net aan en misbruik Godse genade. En dan het jy een anderste type christen, wat ernstig is oor hulle geloof en een vrees van die Here het, en wat seker maak hulle dageliks olie in hulle lampie, en is bezig om hulle self voor te berei vir sy komst. Want een bruid berei haar self voor vir haar bruidegom. Ok, sy gaan nie in slaap in die wereld die aand voor die tyd nie. Sy maak haar self reg. En sy is beklee met werke van geregtigheid. Ons is geskep vir werke van geregtigheid. So as jy bezig met werke van geregtigheid of werke van ongeregtigheid. So dis hoe jy gaan weet of jy reg is. Dis hoe jy gaan weet of jy die bruid van Christus is.
En ik wil afsluiten met hierdie vers, Matteus 25. Sien toe hulle teruggekom het en geklop het aan die deur. En gesê het, Here, Here, maak vir ons oop. Toe sê hy vir hulle die volgende. Truly I say to you, I do not know you. Sien, 'n bruidegom weet as hy sy bruid ken. Hy weet want daar's 'n intieme verhouding. Dis nie net 'n Sondag verhouding nie. Dis 'n lewe, a life lived. So binne my hart brand ek. En ek wil die boodskap met die wêreld deel want ek weet daar's soveel mense wat nie reg is nie. Ek was nie reg nie. En Jesus het my kom deel. En ek het bekeer en teruggekom na Jesus toe. Bekeer van jou sonde en kom terug na die Vader toe en maak jouself reg vir sy koms. En jy moet elke dag reg wees. Die tekens is daar. God het ons klaar gewaarsku. Gaan ons reg wees vir sy koms. Deel asseblief hierdie boodskap. Want weet jy wat? Ons allemaal kan dalk hier daar buiten toe gaan in die strate en hierdie verkondig nie. Maar jy kan haar share knopie druk. En het mag dalk iemand sy lewe red. Dalk vir alle ewigheid.